Already they've lost their competitiveness. They can't compete. So companies such as Samsung or Grafton closed down because of two reasons. One is the cost of gas. Second part is the cost of electricity. So they could not negotiate preferential. Donderdag 16 is die Vryheidsfront Plus genader deur lede van wijk 13 in Midvaal. Verskeie klagtes van swak dienslewering en rioolstorting is geopper. Die Vryheidsfront Plus het kennis geneem van die DA wijkskomitee vergadering in wijk 13 Midvaal en besluit om dit by te woon. Die vergadering is gebruik as 'n platform om namens die gemeenskap brandpunte aan te raak. Ons het behoorlik kennis gegee dat ons as Vryheidsfront die vergadering gaan bywoon. Ons het voor aanvangstyd by die vergadering opgedag en ons sitplekke ingeneem. Die vergadering is geopen en die burgemeester het sy toespraak gelewer. Hy het verskeie aspekte in Midvaal behandel, onder andere verwys na 'n gebrek aan infrastruktuur in die armer gemeenskappe, asook honger kinders. Daarna het hy gevra vir kommentaar en of vra oor sy toespraak. Ek het daarna kommentaar gelewer dat daar nie eenheid kan wees voordat regstellende aksie nie afgeskaf word nie. En dat diskriminasie in enige vorm mense verstoot eerder as om te verenig. Ek het verder uitgewys dat die burgemeester en sy leier verskillende boodskappe na buite verkondig, afhangende van hul teikengroep. Daarop het die burgemeester met behulp van die luidspreker die kommentaar probeer doodpraat. So thank you, can we all adjourn? Thank you so much, Robert, thank you so much. Thank you, enjoy the ride. Enjoy. Amanda! Viva, tia, viva! Amanda! Panzi, filho, fan, panzi! Geen krietaal is gebruik nie. Geen pogings tot enige vorm van handgemeen raak het plaasgevind nie. Ek is Kobus Hofman namens die Vryheidsfront Plus en ons het jou toekoms in gedagte.